Vir die van u wat nie weet nie, ons is besig met 'n reeks, so 3 weke reeks, wat ons praat oor die gesindheid van Christus Jesus. Kan jy net vir my hier so aansit die ligte asseblief? Dankie. Want ons praat oor die gesindheid van Christus Jesus. Dat die Here vra vir ons in Matteus, sê hy vir ons moet ons lig so vir die mense laat skyn, dat die mense na ons werke kyk en God kan verheerlik. So ander woorde, die Here vra vir ons, God se woord vra vir ons, dat ons op so 'n manier leef, dat mense na ons voorbeeld kyk, na ons manier van leef kyk, wat ons sê, wat ons doen, en hoe ons reageer, wanneer ons dalk geïrriteerd is, of wat ook, dat mense na ons kan kyk, en na ons toe kan kom en sê, okay, ek soek wat jy, daar is iets anderste in jou, wat ek nie in almal sien nie. So dit is een van ons doelwit as kind van God, is om op so 'n manier te leef, dat ons mense na God toe trek, in plaas van dat mense na ons kyk, en is ongelukkig is dit wat sommige mense sê, nie almal nie. As 'n kind van God so is, wil ek nie 'n kind van God wees nie. Ons kan nie die oorsaak wees, dat mense nie die Here wil dien nie. Ons moet die oorsaak wees, dat mense na ons kyk en sê, ek wil die Here dien. Nou vir ons om ons lig te laat skyn, is dit nodig vir ons om in die lig te wandel. Want ons kan nie ons lig laat skyn in die donker wêreld as ons nie by die bron van ons lig uitkom nie. Hoe kan ons 'n lewe naby aan Christus leef as ons nie naby Christus leef nie? Hoe kan ons 'n verskil gaan maak in hierdie wêreld as die lig van God die Vader ons nog nie kom vernuwe het nie? So dit is belangrik vir ons as kind van die lewende God om tyd te gaan spandeer by die voete van Christus Jesus sodat die Here ons kan kom transformeer, dat mense na ons kan kyk en as hulle iets slegs van ons soek om te sê dat hulle niks sal kan kry nie. Want ons so vol van die Here is. Want die Here leer ons en hy sê, Jesus sê vir ons, as ons in die lig wandel, sal ons nie een oomblik in die duisternis leef nie. Daarom is dit belangrik vir ons en weer eens om toe te laat dat die Gees van God, die lig van God ons kom vernuwe. Op 'n punt bring van skyn. Ek wil hierso 'n skrifvers lees in Kolossense 3 vers 5 tot vers 10. Nou ek gaan nou by die vrug van die Gees uitkom. Onthou ons praat oor die vrug van die Gees. Ons gaan oor, ons het laasweek ons gepraat oor vrede, vreugde en geduld. Ons gaan vanoggend oor die ander 3 gesels. Maar hoor wat sê die Here vir ons? En onthou broers en susters, ons moet konstant strewe na heiligmaking. Onthou een ding, ons gaan nie 'n perfekte wese wees op hierdie aarde nie. Jy gaan nie 'n perfekte mens wees nie. Want aan die een kant trek die Gees jou na jou toe en sê, ek wil vir jou lewe van oorvloed gee. Aan die ander kant trek die vlees na jou toe en sê, ek wil vir jou lewe van bitterheid gee, van angs. Alhoewel die vlees sonde so mooi sugarcoat en al die dinge so mooi sugarcoat, is daar niks goeds by die vyand nie. Maak is ook hoe belovend hy dit laat lyk, dat jy gaan alles weet wat God weet nie. Daar was nog nooit iets goed in sy bedoeling vir ons as kind van die lewe, as mens nie. So daarom moet ons konstant op 'n punt kom van vernuwing, konstant op 'n punt kom van introspeksie, wat ons die Here vra. Here, is ek nog in lyn met u woord? Wanneer laas, broers en susters, was ons in ons binnekamer in, het ons gaan 'n bietjie stil word en sê, Here, deursoek my, is ek nog in lyn met u woord? Is ek nog in lyn met dit wat u wil hê ek moet wees, hoe ek praat, hoe ek reageer, wat ek dink, wat ek doen? Is dit kan mense Christus in my sien? Is ek nog op die regte pad? Ons het nodig om dit te doen, want hoor hierso. Maak dood dan julle lede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid wat afgode diens is, waar die toring van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, waarin julle ook vroeër gewandel het toe julle daarin geleef het. So Paulus kom praat en hy sê, maak dood julle lede wat op hierdie aarde is. Ons kan nie, broers en susters, hoe kan ons dieselfde bly as ons ontmoeting met God gehad het? Hoe kan ons dieselfde bly, selfde aangaan, selfde praat, selfde dinge doen, as ons 'n ware ontmoeting met Christus gehad het, as die Gees van God jou kom nuut maak, hoe kan ons dieselfde bly?
as die woord van God vir hom maak dood hierdie goeters, want hierdie goed maak jou dood, hierdie goed maak jou dood in die gees, dat jy nie meer Godse stem kan hoor nie, dat die Here vir jou ver voel, dat jy depressief voel, bitter voel, dat jy opstaan elke ochend nie, voel net, yes, lewe is het moeilik, omdat ons toelaat dat hierdie goed ons nog beheer. Hy gaan verder en hy sê, maar nou moet jy dit ook alles aflei, namelijk toren, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit jy mond, lieg nie vir mekaar, en so hy noem al die goed, hy sê, hoekom? Omdat, hoor hy so, omdat jylle die ou mens met sy werke afgeleid het, en jylle jou met die nieuwe mens bekleed het, en hoor hoe mooi is hier jylle, en hier is wat God vir ons soek, hoor hy so, wat vernieuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper. Die Heere wil jou so kom vernieuwe, dat mense weer eens, en ek weet, ek sê die heel, dat klink so grammofoonplaat, waar jy altyd vasthak, of 'n CD, as jy oor 'n grondpad rij, en jy het 'n CD, so my CD hak nie die altyd, nee, ek check, maar as ek hak al, grappie, en jylle met die nieuwe mens bekleed, wat vernieuwe word, maar die beeld van sy skepper. Die Heere wil jou so vernieuwe, dat mense Jesus in jou sien. Vernieuwe na die kennis van God die Vader, na die beeld van sy skepper. En daarom kom Paulus, hy sê, maak dood hierdie goed. Hou op terugverlang, wat die vleispotte van Egypte, het God jou nie verlos van hierdie goed, af dat jy gesterf het aan die kruis nie. Hier is hy, los hierdie goed. Want hierdie goed, het is niks goeds vir jou nie. En hoe doen die mens dit? Om te lewe na die gees. En ek wil hierdie kom beklemtoon. Ons moet besef, hoe belangrijk is het om te lewe na die gees. En ons moet besef hoe dit is, hoe belangrijk is het vir ons om kind van God, om gevuld word met die Heilige Gees, en om toe te laat die gees van God ons lewe beheer. Want nou, in die Ou Testament, ek het al baie gesê, in die Ou Testament het hulle geluister na God die Vader, of deur die profete. Toe kom Jesus Christus en Jesus sê, ek sê niks voordat ek by my Vader hoor nie. En toe kom Jesus Christus en hy sê, ek stuur vir julle ander trooster in my naam. Iemand wat net so ekoop is soos het ek is, om jou te kom leer, om jou te herinner, om jou te kom oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel, die gees van God om jou te leer om die woord te verstaan, die gees van God om te onderskei, die gees van God om in tale te praat, die gees van God om al die dinge te doen, om 'n profetiese woord uit te gee, die gees die genadegawe van gesondmaking, geloof, die vrug van die gees, hoe kan ons die vrug van die gees besit, die gawes van die gees besit, as ons nie 'n verhouding met die Heilige Gees het nie? As ons nie daai stap gemaak, en hoe word ons gevul met die gees, broers en susters? God die Vader sê, hoeveel te meer sal hy die Heilige Gees gee vir die wat hom vra? En ons dink dat Heilige Gees is net Pinkster. Die Gees is reeds hier, die Gees is reeds op die aarde. Ons hoef nie te wag vir elke Pinksterdiens om gevuld word met die Heilige Gees nie. Ons moet loop volgens die Heilige Gees. Ons moet wandel volgens die Heilige Gees. En kyk hoe belangrijk is dit, hoor die so. Galasië 6 vers 16 en vers 17 en ook vers 25. Hoe belangrijk is dit vir ons? En dit is iets wat, en ek en my mama en pa praat oor in die week, en dit is iets eintlik, en dit is 'n skande. Ek wil eintlik onverskoning vir wat ek nie so baie praat oor die Heilige Gees nie. Dis 'n shocker, julle. Ons noem ons al 'n Pinksterkerk. En ek bedoel nie kerk, ons noem ons self as mens wat lief is vir die Heilige Gees, wat die werking van die Gees toelaat, maar wanneer laatst het ons 'n teaching gehoor oor die Heilige Gees? Pinkster? Wag ons elke jaar om net te praat, want nou is die boodskap van die Heilige Gees. Nee, jou elke dag is die Heilige Gees dag. Want dis die manier hoe God nou met ons praat, is deur die Heilige Gees. Nou, Jesus en God die Vader is nog steeds belangrijk, is die drie enige God, maar ons leven nou in die tyd van die Heilige Gees. En hoor ek hoe belangrijk is dit vir ons? Julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat beheer. Laat hy aan die stuur staan van alles wat julle dink en doen en sê, dan sal die sonde julle nooit onderkry. En hoor gou, hoekom is dit belangrik? Onthou, sondige begeertes is 'n vyand van die Heilige Gees, maar die omgekeerde is ook waar. Die Heilige Gees is 'n vyand van elke sondige begeerte, daarom kan julle nie die een dag aan julle sonde begeertes toegee en die volgende dag aan die kant van die Gees probeer staan nie. Julle kan nie leef soos julle wil nie. So daarom moet ons 'n besluit maak, broers en susters. Van die Bybel leer ons, die weg van die gees is die een kant, en die weg van die vlees is die ander kant. Ons kan nie een dag dink ons lewe in die wêreld, lewe in die gees, lewe in die wêreld, lewe in die gees, want dit is in vyandskap met mekaar.
Daarom is belangrijk voor ons, en ek bid regtig dat ons het sal kan besef, hoe belangrijk is het voor ons, om te leven volgens Heilige Gees. Is die Heilige Gees nog in die stuur van ons leven? Laat ons nog toe dat die Heilige Gees ons leven bepaal, of doen ons wat ons denk reg is. Reageer ons uit die vlees uit, of reageer ons uit die geest uit. Ek denk nie ons besef, hoe belangrijk is het voor ons, om terug te komen naar die Heilige Gees toe nie. En die kruis is fantastisch. Die kruis is ons, is die middelpunt van ons bestaan, maar als we leven na die kruis, ons kan nie net by die kruis blij nie. Ons moet streven na volwassenheid in die geest, zodat ons mensen kan leren, zodat ons kan uitgaan en die lichaam van Christus sal wees, om mensen te bereik vir die koninkryk. Ons kan nie achteroor sit en dink, ek my lewe met my hart weergee, dis nou genoeg nie. Toch kom groei, want as jy niks doen, nie groei die onkruid, en die onkruid gaan jou saad versmoor, wat die geest in jou kom saai. Waarom moet ons nodig vir ons, as kind van God, om onszelf te gee vir die Here? Het is Here nie meer my wil nie, maar evil, en ek gaan nou by dit uitkom, to empty ourselves, om onszelf leeg te maak, zodat God ons weer kan kom volmaak, die persoon wie hy wil, ons moet wees. Excuse, so ek betreft dat ons kan sien, hoe belangrijk is het vir ons, om te leven volgens Heilige Gees. Hoe belangrijk is het vir ons om acht te gee op die Heilige Gees? Hoe belangrijk is het vir ons om die Gees te gaan soek in jou binnenkamer? En omdat ons dien een drie-enige God. God die Vader en Jesus is nie nou klaar en hy sê, okay, Heilige Gees is jou beurt sterkte, hier is rowwe mense nie. Hulle is een, hulle is een eenheid, hulle blye drie-enige God. Dis wie hulle is. So wanneer ons praat met die Heilige Gees, het God die Vader wat nog steeds in beheer is. Jesus wat nog steeds die Seun van God is. Die Gees wat nog steeds daar is om ons te help. Ons leven nou net in die tijd van die Heilige Gees. Het is belangrijk voor ons, julle is belangrijk voor ons om daar introspectie te kom doen in ons. En wanneer ek sê ons, sluit ek my 100% in. Want ons gaan introspectie doen en gaan kyk, Here, is ek nog in lijn met die woord? Nog in lijn met wat u vir my sê. Nou kom ons by dit waar ons laatste week gepraat het, so ek wil net kom beklem toe hoe belangrijk is dit vir ons om te leef volgens die Heilige Gees, want as ons nie die Gees het nie, het ons nie die vrug van die Gees nie. Ons kan nie die vrug van die Gees besit, as ons nie die Heilige Gees het nie. So, en ons hoef nie te vra vir die goed nie, want het is reeds deel van ons. So as ons gevul is met die Heilige, of wanneer ons gevul is met die Heilige Gees, is hierdie goed klaar deel van ons, en het laatste week toe praat ons oor vreugde, vrede en geduld. Nou hierdie week gaan ons bietjie praat oor vriendelijkheid, goedhartigheid en getrouheid. En as ons het gepraat oor die gesindheid van Christus Jesus en die vrug van die Gees, vir my is die gesindheid van Christus Jesus. Is dit wat die wereld nodig het? Is dit wat ons kort in ons leven om ons die licht te laat uitstraal? So die eerste een is vriendelijkheid. En ek het laatste week het ek dit genoem met vreugde ook en met blijdskap ook. Vriendelijkheid is aansteeklik. As ons in een plek inkom, en die stap in, en het is vriendelijk, en mense glimlach, en is het lekker om daar te wees, want jy begin ook voel, okay, dit is lekker hier, dit is een lekker plek, is een goeie atmosfeer. Soos een voorbeeld, as jy na die tandarts toe gaan, is die vriendelijk nie? Dit is, as die tandarts is, ek is jammer, maar dit is nie vir my lekker plek nie, hoor. Jy sit om, en jy hoor het, en allemaal sit soos, okay, jy stap by, is die vriendelike plek nie, maar dan kom jy na braai toe, oh, is lekker, dit is vlees, en dit is vier, is rook, en alles is, my oor brand, joh, maar dit is vriendelik, is lekker, die atmosfeer, dit is, asof vriendelikheid die atmosfeer ligter maak vir ons as mens, maar bitterheid, kyk een bykie bitterheid verwoes jou leven, bitterheid verwoes die mense se lewe om jou ook, want jou die atmosfeer om jou is swaar. En ons almal weet dit hoe het voel as ons opstaan en ons bitter is. Lewe is nie lekker nie. Jy wil nie mense sien nie. Ek meen jy wil nie die mense sien wat jy eintlik moet gaan red, omdat jy ding, ons red nie mense nie, God red mense. Maar ons moet mense beïnvloed deur die Heilige Gees. En jy wil nie eens om mense wees nie. Jy wil nie eens om die mense wees wie God jou geroep het om te gaan help wat in nood is nie. Want jy is bitter, jy is depressief, jy wil niks doen nie, jy wil nie in jou huis sit. En, is net, en as jy by mense is, net bitter en is klaar. En, hoekom wil mense, of hoe kan ons mense bereik as ons bitter is, as mense nie eens na jou toe wil kom nie?
En dis hoekom ek dink Jesus moes die vriendelikste man gewees op hierdie aarde. En selfs die kindertjies na hom toe gaan. Want kindertjies gaan nie na kwaai mense toe nie. Dit is nou ongelukkig. So hulle kruip agter pappa weg. Kyk net so, maar as die persoon vriendelik is, hardloop hulle, druk hy en sê hallo. En die mens sien en dan weet jy, joh, hierdie ouste is so vriendelik. Van die kinders het nou Jesus toe gehardloop en die disippels kom en sê nee, kom julle, Jesus is besig. Jesus sê los hulle. Want dan sulke behoort die koninkryk. Moet nie die kinders verhinder om my toe te kom. Was Jesus ferm 100% ja. Want hy het die tafels van die tempel gaan omgooi toe hulle besig was met dinge in God se heilige plek. Maar Jesus was 'n vriendelike mens. 'n approachable mens en dis wat vriendelikheid doen. Vriendelikheid sit jou binne bereik van mense want mense wil by jou wees oor jou gesindheid. Oor jou vriendelikheid, oor dat jy altyd glimlag, maak nie saak hoe rof die lewe is nie, maak nie saak waar jy gaan nie, daar sal altyd vriendelikheid uitstraal, al is jy bietjie negatief, as die gees van God in jou is, sal vriendelikheid altyd die fondasie wees. Nou wat is die oorsaak, dat ons bid, omdat vriendelikheid teenoor mense is baie belangrik, nou wat veroorsaak dat ons bitter is teenoor mense, of mense sleg behandel, omdat hulle ons irriteer, en dit is oor prejudge, omdat ons mense prejudge op wie hulle is, op grond van stories wat ons gehoor het, op grond van dat ons gedink het, die ou was al op 'n slegte tyd geweest, die persoon was op 'n slegte, die vrou ook, was op 'n slegte plek op in 'n dag geweest, en sy was ongeskik met jou, en denk jy, jesie, ongeskik, maar hoekom was daai persoon so? En dan label ons daai persoon as 1 uit 10, en maak nie saak hoeveel keer jy daai persoon by 'n braai gaan sien nie, jy gaan daai persoon elke keer uit soos 1 uit 10 behandel, kort af, ongeskik en geïrriteerd. Jesus Christus sien elkeen van ons, ek weet dit klink soos 'n klisjé om te sê, sien elke een van ons 10 uit 10, of jy hom dien, of jy hom nie dien nie. Daarom het Jesus vir die wêreld kom sterf, nie net vir die kind van God nie. Maar ons gebring in ons deel gemaak van sy verbond van ewige lewe. So ons moet oppas hoe ons mense prejudge, hoe ons mense vooroordeel. As dit die regte woord is nie, my ma sê soms of iemand sal later vir my sê, daar was jy reg nie, maar ek gaan bly by prejudge. Ek kan spot 'n bietjie mingles. Om te prejudge, dis so gevaarlik, want eintlik het daai persoon net 'n slegte dag gehad, en meantime is dit een van die naaste mense nog. Maar as ons mense gaan sien as 'n 10 uit 10, nie ontmoet die persoon, jy dink, jees, hier is 'n lekker ou, hier is 'n lekker persoon, met 'n lekker gesels, lekker gebraai die eerste keer, dan gaan jy 'n 10 uit 10 op daai ou se gesig sit, waar persoon se gesig sit, en jy gaan elke keer daai persoon as 'n 10 uit 10 behandel. So ons moet op 'n punt kom, dat ons sover het van ons afhang, goed doen aan alle mense. Moet ons vriendelik wees met alle mense. Dat mense nie na ons kan kyk en sê, joh, hy is nog in die kerk. En weer eens, ek weet daai mense oordeel ons dan ook, maar die Bybel sê ons op so 'n manier leef, dat mense na ons werke kyk en God verheerlik. Dat mense nie na ons kan kyk en sê, joh, hy is die ongeskikste persoon ek al ooit gesien het in my lewe nie. Omdat ons trots het wanneer dit kom by vriendelikheid. Omdat ons op dieselfde doen as wat die wêreld glo, ek sal eers vriendelikheid gee as hy dit verdien. Gelukkig is Jesus nie so met ons nie. Gelukkig hanteer God ons nie so nie. Omdat hy ons lief is, sal hy vir ons gee wat ons nodig het. Vriendelikheid. Efesiërs 4 vers 32 sê die volgende: wees eerder vriendelik met mekaar, gee vir mekaar om, want dis wat vriendelikheid is. Vriendelikheid is om 'n oop hart te hê, om 'n goeie hart te hê, om vriendelik te wees met almal wie jy oor jou pad kom. En dan sê hy, vergewe mekaar soos God julle vergewe het op grond van wat Christus gedoen het sonder enige verdienste. Ja, daar's genoeg seer in hierdie wêreld. Stel dat ons 'n bietjie vriendelik is as kind van die lewende God. Dat ons vir mense 'n veilige vesting sal kan wees. Dat mense na ons toe wil kom, omdat ons vriendelik is. Die volgende punt is goedhartigheid. Nou, wat ek gesê het in die begin, daar's nie 'n manier hoe ons hart dieselfde kan bly as ons ontmoeting met God die Vader gehad het nie. Nou, goedhartigheid beteken om goed te doen aan alle mense.
goedhartigheid beteken om 'n goeie hart te hê met almal wat nou 'n gelowige is of nie gelowige is nie, ongeag van die verlede, ras, geslag of kleur, beteken om 'n goeie hart te hê soos Christus 'n goeie hart het vir alle mense. Maar ek wil oor bietjie ietsie anders te praat oor om jou hart goed te maak. Want weer eens, hoe kan ons dieselfde bly as ons ontmoeting met God die Vader gehad het? Hoe kan ons harte wat hard was, nog steeds hard bly, as ons ontmoeting met God die Vader gehad? Hoe kan ons hart goed word, of sleg bly, as ons ontmoeting met Christus gehad het? Wanneer ons regtig waar ontmoeting met God die Vader gehad het, ons hart vir Jesus gegee, nou, wanneer ons praat oor ons hart, bedoel ons nie fysies, geet vir die Here nie, dit is jy gee jou gees, jou hele bestaan, jou menswees, gee jy vir Christus Jesus. Hoe kan ons dieselfde bly? Moet ons hart dan nie verander word om goed te wees nie? Want as ons 'n goeie hart het, gaan ons die stem van die Here beter leer ken. As ons 'n goeie hart het, gaan ons mekaar met liefde hanteer. En terwyl ek hierdie voorberei, besef ek, goedhartigheid is eintlik vir my een van die kernding wat ons as kind van God nodig het. Want onthou, soos ek sê, goedhartigheid gaan oor om goed te doen aan ander mense. Maar ek wil praat, en die vraag wat ek wil vra is jou hart nog goed? Is jou hart nog op die regte plek? Is jou hart nog in lyn met God se woord? Is jou hart nog in lyn met God se gees? Is daar 'n duidelike verskil van dit wat jy was en dit wat jy nou doen? Of is dit dieselfde? Is jou hart goed? Want as ons hart goed is, gaan ons vreugde hê. Gaan ons vrede hê. Gaan ons liefde gee, gaan ons vriendelik wees, gaan ons selfbeheersing hê, gaan ons nederig wees, gaan ons standvastig wees, gaan ons getrou wees, want ons hart is vernuwe. En dis waar ek wil by kom stilstaan van goedhartigheid, is jou hart vernuwe. Hoor gou hierso. Kolossense 3 vers 3, ek lees hierdie boodskap uit. Onthou julle waardes het verander, toe julle Christene geword het, julle ou belangstellings en lewenstyl is dood en begrawe. Hoekom grawe ons dan die ou ek oop vir 'n oomblik van om te reageer uit jou vlees uit? Want dis wat die vyand doen, hy gee vir jou graaf, en in my lewe sê hy, daar's hy, gaan grawe vir 'n oomblik vir barries oop. En gaan wegkom bietjie uit daar op die dood en gaan reageer bietjie uit jou vlees uit. Hoe kan ons reageer uit die vlees uit as die Here wil hê ons belangstellings en lewenstyl is dood en begrawe, ons ou lewe is dood, dis verby. Hoe kan ons teruggaan na die vleispotte van Egipte toe? Dan grawe ons daai goed weer oop en ons het hierdie en hoor my hart, en ek weet dit klink 'n bietjie gory, maar ons het die stank van die dood om ons as ons begin weer reageer die vlees uit. Jy kan sommer sien die persoon is mismoedig. Daar's ietsie fout omdat ek weer gaan oopgrou het dit wat ek doodgemaak het in my vlees. Want ons het ons waardestelsel het verander as dit kom by God die Vader. Hoe kan ons hart dieselfde bly? En ek weet ek sê dit oor en oor, maar hoe kan ons julle? Hoor gou, hy gaan verder en hy sê: "Julle het 'n nuwe lewe gekry. Dit waarborg God vir julle." Jy het 'n nuwe hart. Ek het 'n nuwe hart en daai hart is goed. Want alles wat God gemaak het in die skepping, gaan lees vir jy, het hy teruggestaan en gesê, dit is goed. So die oomblik toe God jou weer kom vernuwe het, het hy jou nuwe hart gegee en gesê, hierdie is goed. Dit is goed. Goedhartigheid. Om 'n goeie hart te hê. So ek sê, ek weet ek ruk hierdie tema uit mekaar of hierdie stuk uit mekaar om 'n goeie hart te hê. Maar ons moet 'n goeie hart hê wanneer kom by ons lewe. Ons moet toelaat dat die vyand jou hart weer kom verhard nie. Want julle dit is so. Is in 'n oogwink, as ons fondasie nie reg is nie, is dit in 'n oogwink wat die vyand ons hart vir kom verhard en ons is kwaad vir die Here, kwaad vir die mense, ons wil niks met die Here te doen hê nie. Want die vyand soek jou hart weer. Onthou die eerlik, die oomblik as ons grond wen in ons gees, die oomblik as ons grondgebied vergroot in die gees, gaan al weerstand van die vyand af wees.
En dis wat ons moet terugdruk, vasstaan in die Here, sodat ons nie die grond sal teruggee wat ons gewen het in die Gees nie. En dan gaan druk om die vyand gaan mense stuur op jou pad, gaan of die vyand gaan van sy goed stuur om ons te kom ons te kom keer. Waarom moet ons hart op die regte plek wees? En ek het dit op verskeie plekke en dit deel ek dit oor die potterbakke en die klei. Die Here sê vir Jeremia, hy sê gaan na die huis van jou potterbakker. Of gaan na die huis van die potterbakker en ek sal met jou ek het vir jou boodskap daar. En hy gaan toe ons lees in die Bybel sê dat hy stap daar na die potterbakker se huis en hy kyk deur die venster en hy sien die stuk pot of die kruik wat op die wiel was nie suksesvol nie. En hy druk dit in mekaar en die Bybel sê en hy het dit weer gevorm soos hy dit wou gehad het. Wanneer laas was jy by die huis van jou potterbakker met jou hart? Wanneer die Here het jou boodskap? Wanneer laas was jy by die huis van jou potterbakker wat op die wiel gaan klim het en sê, Here, vorm my asseblief. Daar is iets in my hart dat ek toegelaat het wat ek kan voel vir my struikelblok is, wil eet nie kom in mekaar druk en vir my iets niets kom skep weer nie. Wanneer laas was jy by die huis, ek bedoel nie kerk nie, ek bedoel nie selgroep, ek bedoel nie binnenkamer. Wanneer laas jy in die huis van jou potterbakker het jy gaan sit, dat die Here jou weer bietjie mold. Dat die Here weer bietjie daai goed kom uithaal uit jou lewe uit. Want hoeveel keer voel ons in die gees soos 'n mislukking, minderwaardig, negatief, moedeloos, ons voel ons kan nie aangaan nie. Gaan na die huis van jou potterbakker, dat hy jou hart weer kom heel maak. Soos Dawid sê, kom skep my weer 'n rein hart, o Heer. Kom skep in my weer 'n hart om U te voel, om U te ervaar. Kom skep vir my 'n hart wat verlief is op Christus Jesus. Kom skep vir my 'n hart wat die woord wil kom inneem. Kom skep vir my 'n hart wat sensitief is vir die stem van die Heilige Gees. Kom skep in my weer 'n hart dat dit wat U hart breek, my hart breek ook. Wanneer laas was ons by die huis van ons potterbakker? Dat die Here jou hart weer bietjie kan kom goed maak. En dan natuurlik, ja, wanneer ons op baie punt is, gaan goedhartigheid deel word van ons. Ons gaan mense behandel. God wil hê ons moet mense behandel. Ons gaan goed wees aan alle mense. Ons wil uit ons pad uit gaan om iets te doen vir mense, om mense te help, want ons het God wat ons hart weer kom vernuwe het. Julle is tyd dat ons 'n bietjie teruggaan na die huis van ons potterbakker en toelaat dat die Here ons weer kom mold en wie hy ons moet wees. Die laaste een is getrouheid. Nou daar's 'n paar dinge wat ek wil uithaal uit die HAT uit wat getrouheid beskryf. En toe ek dit sien in die week, toe besef ek dat die Here so goed is om die HAT te kan gebruik om met ons te kom praat in die gees. En ek weet nie of jy gesien het, ek weet nie of daar 'n nuwe HAT version 1 uit is nie, maar gaan net 'n bietjie op ons Bybelverse in die HAT, hoe hulle goed seker goed beskryf wat nog awesome is. En ons 'n paar goed wat die HAT die sinonieme vir getrouheid wat ek ook kom lees vandag en hoe ons dit kan hoofding is ek praat oor getrouheid. Ook amper pap. Ek wil praat oor getrouheid. So getrouheid is die hoofboodskap. Okay, hoor gou hierson. Die eerste een wat hulle genoem het is standvastig en onveranderlik. Om getrou te wees, om getrouheid te hê, beteken jy standvastig, jy's onveranderlik. Hoor gou hierso. Eksodus 20 vers 2 tot vers 4 sê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. So met eers en God die Vader kom sê ek is die God wat jou kom red het. En elke een van ons wat hierso sit is uitgered uit die slawehuis uit van Egipte, van ons sonde. So eerstens moet ons weet die Here is die Here wat ons kom red het. En dan verder sê hy, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak wat van bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is. En so Jesus kom of God die Vader kom en sê, jy moet my eerste sit in jou lewe. Maar kom by standvastigheid en om onveranderlik te wees. Hoeveel keer was ons al op daai wave? Ons dien die Here, dit gaan goed. Ons vorder nie aan iewes skielik is dit asof ons 'n decline vat en ons begin minder Bybel lees en ons sit nie met die Here eerste nie. Ons hart loop na ander goed toe vir ons toevlug en verblydskap. En dan kom ons weer onder en dan
preek iemand vir iets of ons luister een liekie en die Here sê vir jou, draai jou hart terug na my, en ons is ja, Here, ek sal, en ons is weer hier boond en ons dien die Here en ons kom kerk toe en ons worship en ons lees Bybel net vir een ruk en dan gaan ons weer so. So al wat die Here soek is nie dit nie, is dit. Ons moet standvastig wees, dit kom by ons geloof. Ons moet onveranderlik wees, dit kom by ons geloof. Ons kan nie een oomblik, en ons het gelees dan nou, ons kan nie een dag kies om in die vlees te lewe, aandag in die gees te lewe, nie wat die Here vir jou vra is, lewe deur die gees. Om getrou te wees aan God die Vader. Dis 'n man en 'n vrou getrou is aan mekaar. Om standvastig te wees in die huwelik, om standvastig te wees in ons verhouding met God die Vader. Om onveranderlik te wees, om jou man lief te en is die enigste plek, en ek wil nie huweliksboodskap bring nie, maar is die enigste plek waar die Here toelaat vir ons, om 'n belofte te maak in die huwelik. Sê ek beloof, om onveranderlik te wees, lief te en tye van voorspoed, sowel as teespoed, van krankheid, van allei, maar van alle ander te onthou, om dit een kant toe te skuif, sodat ek getrou kan wees aan my God. Dis wat die Here vra. Ons sal standvastig wees en onveranderlik sal kan wees wanneer het kom by ons verhouding met God die Vader. Is dit nie die belangrikste wat Jesus ook gesê het nie? Jy moet die Here God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel. Die Here wil nie, ons moet een oomblik hier wees, ander oomblik hier, en ons is daar, ons gaan deur daai goed, en daarom is die Here lankmoedig, en wanneer ons hier is, is die Here genadig om ons te vat by die hand, om ons boontoe te bring, wanneer ons weer hier is, sal die Here weer ons, maar ons moet standvastig word in ons geloof, hoor gou hierso. 1 Korintiërs 15 vers 58 sê, daarom moet my geliefde broeders en susters, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat jy weet dat jy arbei in die Here nie te vergeefs is. En daar's twee maniere hoe ons arbei in die Here. Die eerste een wanneer ons arbei vir mense, wanneer ons mense bedien, wanneer ons nie moet moeg word, wanneer ons moet standvastig wees, onbeweeglik wees, wanneer ons mense bedien, maar ook die ander plek waar ons arbei in jouself. Wanneer ons arbei in onsself om ons eie verhouding met die Here te vernuwe, tot 'n plek te bring van genesing, vreugde, oorgawe en heiligmaking. Daarom sê die Here, moenie moeg word, want dit kom by die arbei in die Here nie, want dit wat jy doen is nie te vergeefs nie. Die Here sien elke poging raak wat jy aanwend vir jou om geestelik te groei. En solank as wat daai begeerte nog daar is om aan te groei, is jy op die regte plek. Omdat een ding, julle, en ek wil nie nou dit kom teen praat, wat ek praat hier nie, maar ons gaan nooit 'n perfekte lewe leef nie. Jy gaan nooit wees wat jy wil wees, wat jy dink jy wil wees in die gees nie. Daar gaan altyd nog die vleeslike aspek wees, maar solank as daar 'n poging is, solank as daar 'n hongerte is, 'n begeerte is om te sê ek wil vernuwe, is jy op die regte plek. Solank goed doen nog deel is van jou karakter, is jy op die regte plek. Maar die Here vra vir ons om standvastig te wees in ons lewe. Die volgende een wat die HAT sê, is toegewyd. Om getrouheid te hê, om getrou te wees aan die Here, is om toegewyd te wees aan die Here. Wat beteken om toegewyd te wees? Dit beteken om heeltemal aan die Here oor te gee. Die HAT sê om heeltemal oor te gee aan 'n persoon. Dis wat die Here van jou vra, toegewyd. En die vraag wat ek wil vra vanoggend, is jy nog toegewyd aan God die Vader? Is ons nog toegewyd aan God die Vader? En hoe doen die mense dit? Nie dis so mooi, en ek lees 'n Engelse stuk, Philippians 2 verse 5, 2 verse 8, have this attitude in yourselves, which was also in Christ Jesus, who, although he existed in the form of God, omdat een ding, Jesus was 100% God, 100% mens, he existed in the form of God, did not regard equality with God a thing to be grasped, but he emptied himself, taking the form of a bondservant and being made in the likeness of men, being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. Jesus emptied himself. En dis wat toegewyd is, om jouself vir die Here te gee. Om jouself leeg te maak, om te sê, Here, hier is ek, hier is my hele lewe. Hier is alles van my. Neem dit, Here. En kom vul u my met wat u my wil, kom vul met u krag, met u vreugde en u vrede. En ek wil dit vra, en ek, as my sinkonstruksie nie reg is, en skuis onderwysers, but have you emptied yourself before God? Het jy jouself al gaan leegmaak voor God die Vader? Sê, Jesus, hier is my sondige begeertes,
hier is my besigheid, Vader, hier is my vrou, hier is my kinders, hier is my hele lewe, hier is my bestaan, Vader, ek geef u alles, zodat so u my kan kom volmaak, zodat so u my kan kom vol, want ek wil net toegewijd leef aan Christus. Want ek wil, u moet my nommer 1 wees in die wereld. Dis wat getrouheid is, om toegewijd te wees aan God die Vader, om nie iets anders te soek, wat vir jou vreugde bring, wanneer die moeilikheid is vir jou toevlug nie. En is nie die enigste indikasie, maar het kan een indikasie wees, wanneer jy in een moeilike tyd is, waartoe gaan jy vir toevlug? Maar die vleeslike goed toe, waar heb jy nog God die Vader toe, omdat jy weet, hy is ons enigste toevlug. Daar is niemand wat jy so kan help, soos God die Vader nie. Vir toegewyd wees aan God die Vader. En die laaste ene wat getrouheid is, is stiptelik, volgens afspraak, om getrou te wees aan een afspraak. Weer is die vraag wat ek wil kom vra, is ons nog stiptelik volgens ons afspraak met God die Vader elke dag? Spandeer ons nog binnenkomer verhouding tyd met God die Vader? Is ons nog stiptelik vir 'n afspraak met die almagtige drie-enige God? Om ons te leer, om ons te vorm, om ons te kom vernieuwen naar die beeld van ons Skepper. Of het ons toegelaat dat ander dinge vir ons belangriker word? So stokperkies of slaap of werk, ons is moeg en ek verstaan dat ons is moeg, julle. Ek verstaan ons leven in een gedrukte tyd, gejaagde tyd en dit is dit, om tyd uit te koop is voel vir ons onmoontlik. Maar as ons getrou is aan die Here, sal ons stiptelik volgens afspraak wees. Want elke dag wil die Here vir jou iets kom gee vir daai dag. En hoekom kan ons ander afsprake nakom? Ons kan afsprake maak met mense om ons, met dokters, met tandarts, al is dit nou nie baie lekker nie, maar is nodig. Ons kan afsprake maak en ons kom daar afsprake na. Al voel ons baie keer, ek nie lus vir hier nou nie, kom ons die afspraak na. Maar hoekom sukkel ons om 'n afspraak te maak met die een wat jou krag gee, met een wat jou lief het, ver bo wat jy kan bid, dink of droom. So ek wil vra julle, dat ons sal kan getrou wees aan die Here, om stiptelik na te kom die afspraak wat ons het elke oggend. Want die Here soek jou beste, hy soek jou eerste. Gee ons nog ons eerste uur vir die Here elke oggend. Is ons nog getrou aan die afspraak? So julle, ons het nodig om te lewe hoe God vir ons moet leef. En ek is nie 'n ou wat sê die koms van die Here is naby. En Paulus sê al lank al die koms van die Here is naby. Maar ons moet begin elke dag sien asof ons laaste. Ons moet so op so 'n manier leef dat ons nie sal kan sê as ek maar net nie. Op so 'n manier leef dat wanneer die Here reg is. En soos ek sê, die Here kan kom môre kom. Die Here kan oor 100 jaar kom of wanneer ook al. Maar ons moet nie wag tot dan nie. Ons kan niks saam met ons vat hemel toe nie. Maar jy kan die persoon langs in jou, kan jy. En wil jy die persoon langs in jou, om jou in die hemel sien een dag nie. En daarom moet ons lig laat skyn in die wereld en die gesindheid van Christus hê. Kom ons bid. Here, ons kom eer in hierdie oggend. Dankie vir wie is, dankie vir die liefde. Dankie vir die genade, dankie dat U so almagtige God is. En Vader, ek wil bid in hierdie oggend, Here, dat U ons kan kom help, dat ons die waarde, eerstens kan besef die waarde om te lewe na die Heilige Gees. Ons kan besef hoe belangrik is dit vir ons as kind van God, om toe te laat dat die Gees van God ons lewe bepaal en beheer, dat ons moet gehoorsaam wees aan die opdragte van die Heilige Gees. En Here, wanneer U ons kom vermaan, is dit nie dat U kwaad is nie, U hoef ons 'n beter lewe gee. U wil ons help, U wil ons op 'n punt bring van oorgawe wat ons so naby in die lewe dat as U fluister dat ons die stem sal kan hoor. En Vader, kom help ons met die vrug van die Gees, omdat ons bewus sal wees van die vrug van die Gees, asseblief, Here, want is die gesindheid, die geaardheid van Christus Jesus. Dat ons lig so laat skyn hierdie week voor die mense, Here, dat die mense ons dade kyk en God sal verheerlik. Here, kom help ons om vriendelik te wees, kom help ons om
om goedhartig te wees, Heer, en om help ons om getrou te wees, Heer, dat ons nie sal toelaat dat die vijand irritatie gebruik as 'n ding om ons te kom keer om vriendelik te wees met ander mense, Heer. Heer, dit beteken ook nie, ons gaan vriendskap hê met allemaal nie, maar ons kan vriendelik wees met allemaal. Maar Heer, kom vra, Heer, asseblief, kom lei ons in hierdie week deur die Heilige Gees. Kom help ons om sensitief te wees in die Heilige Gees, asseblief. Heer, en hoe doen ons dit om tyd saam met U te spandeer? As ons die stem hoor, as ons erken, as ons tyd uitkoop om by U te wees. En Vader, ons bring al die eer en al die lof, kom U toe. Heer, ek vra dat U asseblief hierdie dag kan kom seën, dat U elkeen van ons kan kom beskerm, waar ons gaan, of ons op die see toe gaan, dan of uit by die huis sit, of wat ook al. Heer, kom seën ons asseblief, Heer. En vaak ook vooral in die week, die ons kan kom seën asseblief. Kom geef ons die wysheid, kennis en insig, hoe om die week klaar te maak, tot die beste van ons vermoë vir U en in deur U. En Heer, ons bring al die eer en lof kom U toe, en ons bid het in Jesus' naam. Amen.